Goeiemôre volk van Israel. Vandag die 10de April. Dit is nou 7:25. Ek bring vir julle 'n baie baie goeie boodskap om vir julle te wys hoe ons nie die waarheid geleer word nie. Kom ons kyk in die boeke van Hebreërs. Hebreërs 13 vers 12. Daarom het Jesua ook om die volk deur sy eie bloed te heilig, buitekant die poort gelei. Laat ons dan uitgaan na hom toe, buitekant die laar, en sy smaad dra. Met ander woorde, ons is deur kerke geleer, hy is op Golgotha gekruisig. Hy is nie. Hy is op die berg van Olyfberg gekruisig. Volk, hulle lieg vir ons. Hulle hou jou in die donker in Christianity. Jy is die volk van Abraham, Isak en Jakob. Kom uit, sê Vader, in Openbaring 18 vers 4. Ek het dit gister in my les vir julle gesê. Wie oor het om te hoor, luister. Want Vader sê in Matteus 15 vers 24, ek het gekom net vir die verlore skape van die huis van Israel. Matteus 10 vers 5 en 6 sê Vader, moenie gaan na die heidene toe nie. Dit is hoe die kerke jou leer, jy's 'n heiden. Jy is nie heiden nie. Jy is die volk van Abraham, Isak en Jakob. Daarom sê Vader, moenie gaan na die heidene toe nie. Moenie gaan in die stad van die Samaritane nie, maar gaan na die verlore skape van die huis van Israel. So wat ek vir julle leer vandag is, my volk, jy is deel van daai 10 stamme wat weggeloop het in 1 Konings hoofstuk 11 en 12, wat Vader nou roep in Sagaria 8 vers 23, 10 man sal die slip van die Jood aangryp. Hy het nie gesê teologie, dominee en pastoor nie, want hulle lieg vir jou, want teologie staan vir antisemitisme. Alles teen die woord van Vader Jahwe. Matteus 19 vers 13, ek het dit in my vorige les vir julle gesê. Markus 10 vers 13 sê Vader, verhinder die kinders nie, want aan sulkes behoort die koninkryk. Hy het sy hande op hulle gelê en hulle geseën. Wat doen die kerke? Hulle doop 'n babietjie. Wat weer daai babietjie van sonde of van doop af? Dis tyd dat ons volk begin wakker word. Laat ons sien wie is hulle. Hulle is die valse profete waarvan Vader praat. Want hierdie woord lieg nie. Hy sê dan Romeine 10 vers 1. Broeders, die verlange van my hart en die gebed wat ek tot Elohim vir Israel doen. Israel, ons, is tot hulle redding as julle terugkeer. Want ek getuig van hulle dat hulle ywer vir Elohim het, maar sonder kennis. Met ander woorde, jy is weggehou van die wet van Moses. Maar dit staan in Johannes 5 vers 46, 47. Hoe kan julle in my glo as julle in Moses glo nie? Ek sê dit hoeveel keer in my lesse vir julle. So wat ek vandag vir julle leer, kom ons keer terug na Vader Jahwe. Hy sê daar in Romeine 10 vers 5. Hoor hierso. Want Moses beskryf die geregtigheid wat uit die wet is. Is Abraham ons vader nie aan die geregtigheid toegereken, omdat hy nie net die geloof gehad het nie, maar ook die werke? Die werke is Torah onderhouding, want Torah is Vader homself, die lig. Want hy het gesê, die wat in my lig wandel, is vir die ewige lewe bestem. Wil ons nie gered word nie. Vader sê daar in Esegiel, my volk keer terug na my. Waarom tog wil julle sterwe? Hy gaan aan daar in Romeine 10 vers 5. Hy sê die mens wat hierdie dinge doen, sal daardeur lewe. Word dit vir jou uitgewys? Word dit vir jou geleer? Nee, hulle is motiverende sprekers. Jy wil net hoor wat jy wil hoor. As hoekom Vader sê, julle hart is ver van my. Eer my met julle lippe, maar julle hart is ver. Julle het gebooie van mense geleer, is tyd om terug te keer na Vader Jahwe. Mag julle luister vandag, mag julle 'n geseënde dag hê en sien wat ek julle wys. Shalom. My naam is Frikkie Roubach. Julle kan my skakel by 0649466312. Shalom.